Môre, môre, môre. Kan julle glo dit is die laaste dag van ons week? Ag en mag julle wakker wees en koffie drink en julle gesig was en aantrek en regmaak vir hierdie dag. En as ons klaar is met hierdie dag, dan hou ons naweek en ons rus en ons kom by ons geliefdes uit. Die mense wat ons baie keer in die week net so in die verbygaan sien of nie genoeg tyd voor het nie. Ek hoop nie dit is die geval nie, maar as dit so is, gebruik hierdie naweek. Kom weer by mekaar se harte uit. Dit is so belangrik. Ek wil hierdie week saam met julle afsluit in 1 Timoteus 1 en ek wil vir julle hierdie pragtige vers, vers 17 lees. Paulus sê: aan hom wat vir ewig koning is, die onverganklike, onsigbare, enigste God, kom toe die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Nou, die onverganklike God is nou die woord wat my vanmôre so 'n bietjie getref het. Ja, weet julle dat God net nooit vergaan nie. En dat hy net nooit oud word nie en dat hy net nooit verouder nie. Weet julle, dit laat my so dink aan die dag wat ek en jy vandag ontvang het. Van ons mooiste reeks prentjies sien ons altyd vroeg in die oggende. Soos hierdie helder oranje rooi palette wat op die horison verskyn, soos 'n sonstraal wat deur wolke breek, nê? Stukkies skilderye wat maar net 'n paar sekondes duur. Of die lang wakker word strale op die doudruppelgras. Dit is so sag, maar is so helder. En dit laat 'n mens maklik aan die hemel dink. En hierdie reeks vertonings, dit is vir my so verstommend. Dit speel hulle self elke dag uit. Of ek en jy nou gaan kyk vir dit of nie. Of ons dit nou regtig raak sien en oor dit tuur, of ons dit nou indrink, of ons laat dit by ons verby beweeg. Ongeag hoe ek en jy oor die Here se skilderye kyk of nie, dis net daar, dis altyd daar. Want God is net onverganklik, hy verander nie. Weet julle, God se seën is dikwels ook so. Hy gee aan ons hierdie asem wegslaan oomblikke wat dalk net 'n paar sekondes duur. En hy bied vir ons hierdie stukkies skoonheid wat ons lewens kan verryk. En hy skenk aan ons hierdie helder lig genade oomblikke. Ek en jy kan dit inneem of ons kan dit by ons laat verbygaan. I mean, hoe anders sal ons dag lyk as ek en jy net tyd maak vir hierdie gewone wonderwerke? As ons onsself instel om net die mooi te sien, om ook die goed in almal raak te vat, om die bederf in ons te waardeer en ook om die genade oor ons te besef. Hoe anders sal almal om ons se lewens lyk as ek en jy stukkies seënskilderye vir hulle harte verf, as ons doudruppel lekkertes aan hulle uitdeel en lig gee, hoop vir hulle aangee. Dalk is die vraag eerder, hoe anders sal jou dag lyk? Om elke dag bewus te wees van die onverganklike, die onsigbare, die enigste God, wat vir jou en my elke dag bederf met sy skoonheid. Kom ons maak ons oë toe, dan bid ons saam. Ja, Hemelvader, vandag wil ek tyd maak om by u genadestrome te gaan staan. Maar meer as dit, ek wil vandag probeer om aandag te gee aan dit. En help my om dit te doen deur die genade van die Gees. Ek vra dit in Jesus se wonderlike naam. Amen. Baie dankie julle. Dit was weer 'n wonderlike week en rus uit die naweek en geniet mekaar. Ons praat volgende week weer. Totsiens.